Die verhaal van Noach en die ark op Ararat word afgemaak deur die sekulêre wereld. Hulle beskou dit as belaglik en skerm dadelijk dat daar geen bewyse is daarvoor nie. Maar is dit regtig so? Die sekulêre wereld se blinde geloof in wat hulle aanvaar deur die wetenskap bewys is, dra daartoe by dat mense twyfel in die onfeilbaarheid van God se woord. Hierdie reeks video's gaan wys dat dit alles waar is, net soos die Bybel dit vertel. Daar was 'n Noach en daar was 'n ark, en daar is genoeg bewyse daarvoor. Dit gaan saam met 'n ander reeks video's wat spesifiek kyk na die vloedaspek en die bewyse vir 'n wêreldwye vloed. Moenie dit mis nie. Ek bid dat hierdie aanvullende kennis mense se geloof sal versterk en hulle sal aanmoedig om God se woord as onteenseglik waar te aanvaar. In hierdie video deel 1 van 2 gaan ons kyk na die ark se huidige ligging en afmetings. Geskiedkundige verwysings na die ark, goddelike betrokkenheid by die soeke na die ark se konstruksiemateriaal, bewyse soos versteende hout, dieremis, 'n bokhoring en 'n kathaar wat gevind is. Maak vas julle gordels. Was daar werklik 'n ark van 165 meter lank wat slegs 8 mense en die dierelewe gered het? Het die ark op die berge van Ararat terusgekom en is daar nog bewyse van die ark? Is die Bybelse beskrywing van die ark akkuraat? Sou hy kon dryf? Kon dit al die diere red? Is daar enige bewyse vir Noach en sy familie waar hulle gebly het? Wat sê die ateïstiese wetenskaplikes? Hulle sê daar is nie 'n ark se oorblyfsels op Ararat nie. Hulle sê al die spesies op die aarde kon onmoontlik nie op die ark gepas het nie. Hulle sê die ark sou nie kon dryf as dit werklik so groot was nie. Hulle sê al die menserasse kon nie uit Noach se nageslag gekom het nie. Hulle sê dis 'n storie wat ontleen is aan 'n vroeëre legende van Gilgamesh uit Mesopotamië. Hulle sê fossiele en die geologiese rekord bewys dat die aarde en alles daarop miljoene jare oud is. Hulle sê dis net 'n mite met geen wetenskaplike bewyse nie. Wel, ons sê ons God is nie 'n leenaar nie. Kom ons kyk eers na die leidrade in die Bybel oor die ark. In Genesis 6 vers 15 lees ons: die lengte van die ark moet 300 kubit wees, dis 165 meter. Sy breedte 50 kubit, dis 27,5 meter, en sy hoogte 30 kubit, dis 16,5 meter. Ons Afrikaanse 1983 vertaling gee die metrieke maat is verkeerdelik aan, omdat hulle die Hebreeuse kubit gebruik in plaas van die Egiptiese kubit waarmee Moses ook bekend was. Genesis 6 vers 16 sê verder: jy moet 'n dak vir die ark maak en 'n vensteropening maak 1 kubit hoog onder die dak. Dis 550 mm. Verder moet jy 'n deur aan die kant van die ark insit en 'n onderste, middelste en boonste verdieping maak. En Genesis 6 vers 14 sê: jy moet hokke of neste in die ark maak. Ek het my eie vertaling gebruik omdat dit tegnies meer verduidelikend is. Die foto's van 'n skaalmodel is 'n goeie voorstelling om nog 'n beter begrip te kry van wat die beskrywing sê. Om dit nog meer werklik te maak, het ek die ark bo oor 'n vloeruitleg van die Ellis Park stadion geplaas om die grootte werklik te waardeer. Dit lê omtrent die hele stadion vol. Ek het ook 'n paar berekeninge gedoen om te sien hoe dit in praktiese terme sou kon uitwerk. Ek kon die ingenieur my nie keer nie. Verdeel oor 3 vlakke gee dit amper 10.000 vierkante meter se vloeroppervlak en 'n totale volume van meer as 40.000 kubieke meter. Wat weet ons van die diere wat in die ark gegaan het? Genesis 6 vers 19 sê: van al wat leef, van al die diere, moet jy 2 van elk, manlik en vroulik, in die ark laat ingaan om saam met jou aan die lewe te bly. Genesis 7 vers 2 en 3 sê: ook uit die voëls moet jy 7 pare, mannetjies en wyfies saamvat. Dit moet jy doen om al die soorte op die aarde aan die lewe te laat bly. Van al die reindiere moet jy 7 pare, mannelik en vroulik, saamvat, en van al die onreindiere net 1 paar, mannelik en vroulik. Onlangse studies het beraam dat Noach waarskynlik ongeveer 1500 soorte landdiere en vleende diere sou moes versorg. Dit sluit in alle lewende en bekende uitgestorwe diere. Dit werk uit op net meer as 7000 landdiere en vleende diere in totaal. Aan die ander kant van die skaal, die maksimum syfer van bybelgelowige wetenskaplikes vir die aantal diere wat nodig was om al die soorte diere in te sluit is 40.000. Volgens bioloë is die gemiddelde grootte van die meeste gewerweldes
die grootte van een skaap. Die minimum leefruimte wat elke skaap benodig is 0,31 kubieke meter. Theoretisch kan daar dus 40.000 dieren op die ark inpas as een mens 1/3 van die beskikbare spasie daarvoor gebruik en 2/3 vir kos en water oorlaat. Die grootte en plan vir die ark blyk dus perfect vir die doel te wees. Die vroegste duidelike verwysing na die ligging van die landing van die ark van Noag op die berge van Ararat is aangeteken deur die vroeë kerkhistoriekus Philostorgius in 425 na Christus. Philostorgius het die enorme bibliotheekbronne van Konstantinopel in sy geskrifte gebruik, wat vertroue in sy geografie skep. Hy was 'n erkende historikus, ten spyte daarvan dat hy nie die Niceense kreet onderskryf het nie. In sy boek 3 skryf hy, wat die Eufraatrivier aanbetref, blyk dit dat het in Armenië, waar die berg Ararat is, ontspring. Die Armeniërs noem die berg nog steeds met die naam. Dit is waar die ark volgens die skrif tot rus gekom het, en hulle sê dat daar steeds baie oorblyfsels van sy hout en spykers daar bewaar word. Dan is daar ook die epiese vloedverhaal van Gilgamesh op 'n kleitablet in die Assurbanipal biblioteek wat dateer uit ongeveer 7 voor Christus, en ook die Babyloniese vloedverhaal van Atrahasis in die Britse museum uit ongeveer 1900 tot 1700 voor Christus. In 1948, dieselfde jaar wat Israel 'n nasie geword het, verskyn die eerste onlangse berig van 'n skip wat boop Ararat gevind is. Dit het groot aandag geniet, maar was ongelukkig nie waar nie. Ararat self was 'n navloedse vulkaniese spits. Dit is waarom die Bybel verwys na die berge van Ararat. In 1959 ontdek die Turkse leerkaptein Leon Durupinar 'n ongewone vorm terwyl hy lugfoto's van sy land ondersoek. Op 'n hoogte van 6300 voet naby die Turkse grens met Iran, het die gladde vorm groter as 'n voetbalveld van die ruwe en rotsagtige terrein uitgestaan. Hierdie bergagtige gebied was oorspronklik deel van die Koninkryk van Armenië, 'n land wat duisende jare oud is en dikwels as die eerste Christelike volk beskou word, totdat die Turke dit aan die begin van die 20ste eeu oorgeneem het. Kaptein Durupinar was bekend met die Bybelse verhale van die ark en die assosiasie daarvan met die berg Ararat in Turkye, maar hy wou nie tot enige gevolgtrekking kom nie. Die streek was baie afgeleë, maar tog was dit bewoon met klein dorpies. Daar was geen vorige verslae van so 'n vreemde voorwerp in die area nie. Daarom stuur hy die fotografiese negatief aan 'n beroemde kenner op die gebied van lugfotografie, genaamd Dr. Brandenburger, aan die Ohio State University. Beide Ararat en Berg Kuri is geleë in die Kurdiese gebergte van Armenië, destyds bekend as Urartu. Die woordkonnotasie met oer en oorspronklik of original is onmiskenbaar. Berossus, 'n historikus en Chaldeese priester van Marduk, het rondom 275 voor Christus gemeld dat die gestrande bootvorm in die Kurdiese berge in Armenië en Babylon gelê het. Dit wil sê in die gemeenskaplike area. Josephus het ook op grond van ander geskiedkundiges soos Nicolaas van Damascus dit ondersteun. Die Joodse targums verwys ook na die Kurdiese gebergtes. Epiphanus bevestig dit ook. Die Qumran bevestig Berg Kuri as die plek. Al-Masahoudi uit die 10de eeu beskryf 'n gebied wat Berg Kuri insluit. Ibn Hawqal uit die 10de eeu verwys na die dorpie Nesbin of Nusaybin of Naqsuan. Ibn al-Amit of al-Amasin uit die 13de eeu verwys na Berg Kuri as die plek. En dan die epiese Gilgamesh uit 650 voor Christus gee Berg Nisir as die landingsplek van die ark. Die plaaslike naam vir die dorpie daar naby is Nassar. Waar presies is dit vandag geleë? Ararat is die naam van die streek wat voorheen bekend was as Urartu of Urartu. Die woordkonnotasie met oer en oorspronklik of original is onbeskenbaar. Dit is in die weste van Turkye, in die hoekie waar Turkye en Iran en Armenië by mekaar kom. Die ark rus op Berg Kuri, ook bekend as Chesnaki, wat vertaal word as Oordeelsdagberg. In die agtergrond op die foto sien ons Groot Ararat en Klein Ararat wat navloed vulkane is. En in die voorgrond sien ons die bootvormige voorwerp wat kaptein Durupinar in 1960 ontdek het. In 1977 het amateur argeoloog Ron Wyatt en sy seuns die terrein besoek. Hulle het net 3 dae gehad om die ark op te spoor.
Hulle bid toe dat God die huurmotor moet laat staan as hulle na by die ark kom. God het dit 3 keer laat gebeur. Die huurmotor het die eerste keer gaan staan reg oor die ankerklippe by Kazaan. Die tweede keer was by Noag se opstal. Die derde keer het dit reg oor Oordeelsdagberg of Berg Koorie gaan staan, wat daartoe gelei het dat Ron op die ark afgekom het. Die incident is vasgevang in die tekening wat sy seun die dag gemaak het van die gebeurtenis. Oor die daarop volgende klompie jare het Ron nog 24 keer teruggekeer na die terrein. 10 jaar later, in 1987, het Turkye 'n museum daarop gerig. Hoewel dit nou 'n bietjie anders lyk, kan 'n mens vandag nog duidelik die ark se buitelyne herken op die foto. Die rede hoekom die ark eers onlangs ontdek is, was omdat dit nog heeltyd grootliks onder die oppervlak van die aarde verberg was. 'N aardbewing van 4.4 op die Richterskaal het in 1978 die ark heeltemal blootgelê, nadat Ron Wyatt daarvoor gebid het. Eerstens kan 'n mens sê, dit is 'n argeologiese vonds, en dit is in die vorm van 'n boot. Die lengte stem 100% ooreen met die Bybel. Dit is 300 L, wat 165 meter is, want die koninklike Egiptiese L is 22 duim, en dit is waarmee Moses bekend sou wees, aangesien hy in Egipte gestudeer het en hy Genesis geskryf het. Daar is vertikale ribbe sigtbaar aan die sye, wat die struktuur van 'n boot wys. Ewewydige gespasieerde longitudinale en dwarsdekstutte word ook op die dek van die voorwerp gesien. Is daar enige ondersteunende getuienis op die berge van Ararat? Ron Wyatt het op Berg Koorie 'n ou monument gevind, saamgestel uit klipblokke, klaarblyklik herwin van 'n vorige monument, met 'n inskripsie op wat die eerste landing van die ark voorstel, met 'n gekantelde boot met 8 gesigte op, 2 kraaie en ook 'n vulkaan in die agtergrond. Die getekende rekonstruksie van wat hy daar gesien het is hier te sien, saam met 'n foto van die huidige berg, om die relatiewe posisie van die vulkaan te kan bepaal en om die posisie van die gekantelde ark te kan plaas in die perspektief. Dit herdenk duidelik die landing van die ark. Die vulkaan bestaan duidelik nie meer nie, en dit kon moontlik gehelp het om die oorblyfsels van die ark in die vulkaniese modder toe te vou en vir millennia te verberg tot die eindtyd. As 'n mens die terrein vanuit 'n westelike hoek uit die lug beskou, kan die oorblyfsels van 'n vulkaan duidelik gesien word. Dit is maklik om navloedse vulkaniese aktiwiteit en die modderglip en die opvolgende vloei van vulkaniese modder te visualiseer van regs na links. Die tekening van die eertydse monument help ook om die omgewing van die landing te plot. Die insetsel bo links wys waar die ark se oorblyfsels nou is ten opsigte van die posisie van die landingsomgewing, gesien uit 'n noordelike rigting. Toe ek hierdie perspektief kry, het ek begin soek na die presiese plek waar die ark moes geland het. Ek het geglo dat God my op hierdie stadium bonatuurlike hulp gegee het, na ek die hange van die berg met 'n fyn kam deurgewerk het vir enige tekens. Kom ek toe af op hierdie eienaardige grondformasie. Dit was vir my 'n duidelike beeld van 'n man met 'n Bybelse gewaad wat sy arm uitsteek en na iets wys. Dit het my dadelik laat dink aan 'n Jesus figuur. Aan die regterkant het ek die figuur omlyn om dit mooi uit te lig. Toe het ek die lyn van die arm gevolg, regs boontoe. Dit bring my toe by hierdie gesig, reg in lyn met die arm. Heel bo teen die randjie is daar 'n donker indruk wat presies die mate en vorm van die ark het. Daar is selfs 'n grondpad wat uitswaai vir die opening. Ek glo dat hierdie die mees waarskynlike plek is waar die ark eerste geland het en met 'n modderglip op 'n later stadium verder afgesak het teen die hang van die berg. Vir my was dit 'n verdere teken toe ek sien dat selfs Google die letters oer en ark gespel het, weerskante van die plek. Toe ek inzoom, dit wil sê die oorspronklike arkposisie. Die verstommende punte van ooreenkomst tussen die tekening van die monument en die lyne van die terrein in hierdie satellietfoto is duidelik en onvervalsbaar. Ek glo dit is die plek. Die ark het dus meer as 1500 meter terug van waar dit nou is, 300 meter hoër op 'n gelyk oppervlaktige strand teen die berg Koorie, wat vandag nog bekend is as Oordeelsdagberg. Die ooglopende gelykte by die landingsplek beteken dat die diere kon afklim en teen die berg afloop, soos God dit sou beplan het. Daar is oorblyfsels van 'n nedersetting
van sowat 1000 klipstrukture. Dit staan bekend as Mesha Naxuan. Die wonings het die hout van die arkse vloerplanke as constructiemateriaal gebruik. Die ark het waarschijnlijk sowat 100 jaar na die landing afgeglijd in die berg as gevolg van aardbevings en reën. Die gemeenskap het later verder uitgebreid na Ou Kazaan, genoemd die plek van 8, soos ons reeds weet. In 1948 het die aardbeving toe die modderdop gekraak het, die struktuur aan die lig gebring. As ons die omgeving van naderbij beskou en kyk na die bewyse en etimologiese leidrade, raak dit nog meer interessant. Ek dink ek het reeds genoem dat die berg se naam Kudi of Kurdi is. Die Koerde noem hulle self die eerste mense, want Kudi beteken blykbaar eerste. Ek noem dus hierdie plek die plek van eerste landing. Weerskante van die vulkaniese modderglip voor is daar omtrent 1000 baie ou klipstrukture, waarna verwys word as Mesha Naxuan. Mesha, soos die latere Moshe of Moses in Hebreeus, beteken om uit die water getrek te word. Die naam is waarschijnlijk deur Noach aan die plek gegee. Naxuan is een Griekse interpretatie van die Hebreeuwse Noach Tzuan, Noachse Sion of Noachse hoofstad. In Engels zou ek dit kon noem Noah's Town. Latere variaties van die naam sluit in Mesha Naxuan en Nasar Mashu. Die dorpie Uzengili, wat by die huidige positie van die ark is, sy vroere naam was Nasar Mashu. Die ou epiese verhaal van Gilgamesh vertel dat hulle gereis het na die berg Masu, om die man wat die mensdom deur die vloed gebring het, wat hulle genoem het Utnapishtim, te vind. Gilgamesh beteken dalk iets soos die man wat van Mesha vertel het. Hier is nog een mooi uitsig op die vulkaniese berg by Kudi en die arkse landingsplek. Die gelyk area bo en die vloeipatrone na onder is duidelik waarneembaar. As een mens die omgeving verken op 'n topografiese kaart, kan een mens die ark mooi plaas ten opsigte van die lande en ander bakens, insluitende Kazaan, die plek van 8, waar daar 12 ankerklippe gevind is, Noagse ruïnes en ook 2 grafte. Die perslijn dui aan die richting waar vandaan die ark gedryf het, voordat Noag die ankers neergelaat het by Kazaan en toe teen Kudi vastgemeer het. Vanuit die weste gesien kan een mens dit beter visualiseer. Die hele omgeving van die ankerklippe word Saglik-Suyu genoem deur die inwoners en Kazaan deur buitelanders. Die inwoners sê, dit beteken die plek van 8, maar hulle weet nie hoe dit daar die naam gekry het nie. As een mens nou die ark van naderby beskou, is die ewewydige vertikale houtbalke duidelik sigbaar aan die sykante van die struktuur. Dit vertoon soos ribbes, wat die skeletstruktuur van 'n boot duidelik tentoonstel. Die ente van horisontale draabalke van die dek is sigbaar en selfs die bokante van die dekstutte is ook sigbaar. Wat betref ander leidrade en bevestigende bewyse het Ron Wyatt 3 items gevind: versteende dieremis, 'n versteende horing en 'n kathaar. Ron het 'n gat deur die sykant van die bootstruktuur geboor om inligting oor die binnenruimte te bekom, en sodoende hierdie 3 bewyse opgelewer ten opsigte van die werklike ark in die Bybelse verhaal. Die interessantste item wat gevind was, was 'n 80 mm dik versteende balk, bestaande uit 3 houtplanke, wat met 'n soort organiese gom en ysterspykers perfek gelamineer is. Dit was waarskynlik 'n dekplank. Die gom wat uitgepeel het op die ente is duidelik waarneembaar. Die buitenkant van die gelamineerde plank is bedek met versteende pik. Genesis 6 vers 14 se verwysing na koferhout verwys eintlik na hout wat gelamineer is met kofer. Dit is nie 'n tipe hout nie, dis die Hebreeuse woord vir pik. Interessant genoeg is die feit dat die spykers aluminium bevat, wat nie vrylik in die natuur gevind kan word nie. Dis 'n mensgemaakte alooi. Die hout self toon geen onderskeibare jaringe nie, terwyl die selstruktuur daarvan feitelik perfek bewaar is. Daar is 'n goeie verklaring daarvoor. Die voorvloedse hout het nie duidelike jaringe nie. Dit dui daarop dat daar geen duidelike onderskeibare reenseisoene en jaarlikse temperatuurskommelinge was nie. Dit vergelyk met die struktuur van sipreshout uit die Carboniferus geologiese era. Die Bybel beaam dit in Genesis 2 verse 5 en 6. Daar het mis opgeslaan van onder die aarde en die hele oppervlak van die aarde bevochtig. So met ander woorde, dit was 'n kweekhuis atmosfeer.
Dit is my eie vertaling uit die Hebreeuws om dit technisch meer verstaanbaar te maak. Nou begin dit regtig interessant raak. Die ark bevat een groot hoeveelheid metaalbeslag wat gebruik is om die groot houtbalke aan mekaar te her. Die end van een 40 mm metaalstaaf wat duidelijk geklink is deur hammering, is sigtbaar teen die kant van die struktuur. Oorspronkelijk was daar waarschijnlijk een wasser daaronder. Die ronde vorm was een eerste aanduiding van iets unieks, wat later door een metaalverklikker bevestig is. Dit bewys dat die structuur door vaardige mense vervaardig is, door gevorderde metaalbewerkingstechnieke. Turkse ambtenare het gerapporteer dat hulle 4-voetlange metaalstawe van die terrein verwyder het. Die Bybel vertel in Genesis 4 vers 22 van Tubal-Cain, hy was een smid, een vakman in koper en yster. Is hierdie nie ongelooflik nie, hierdie werk is meer as 5000 jaar gelede gedoen. Voor sover as wat het laboratoriumtoetse aangaan, was daar verskeie items getoets. In mei 1985 het Dr. John Baumgartner van Los Alamos Labs die ark met 'n metaalverklikker ondersoek en 'n hoekyster gevind van ongereduceerde yster. 'N reghoekige balk het aan die kant van die ark uitgesteek met ystervlokkies. Hy het 'n pragtige reghoekige gesmede hoekyster gevind wat gebuig en gehamer was en die metaalse grein duidelik gewys het. John het dit by Los Alamos laboratorium getoets en dit as 91,84% yster geïdentifiseer. In een van die foto's kan die mense hoë sterkte roesvrye gesmede klinknaal sien. Die analise het bevind dat dit bestaan uit 8,51% aluminium, 1,92% titanium, 10,38% yster en 0,21% mangaan. Dit terwyl titanium en aluminium nie in die natuur te vinde is nie. Dit is mensgemaakte metale. En hier kom die kersie op die koek. Een kolonel Jim Irwin het 'n paar vreemde gewigtige rotse gevind by die ark, wat met behulp van laboratoriumanalyse ontleed is deur Dr. John Baumgartner en gebleik het te wees hoë legering metaal. Dit is 'n typiese uitskot of slag tydens die vorming van aluminium legerings, soos die metaalklinknaals wat ook daar gevind is. Die ontleding van die metaal het die volgende opgelewer: 31,44% mangaanoksied, 41,95% titaniumoksied, 3,5% magnesiumoksied, 11,33% silikonoksied en 4,56% natriumoksied. Hierdie hoë legering metaal uitskot van die gieteryproses was gebruik as balanseergewigte in die arkse bodem. As een mens die vloed op die Bybelse tydlyn plaas, 5300 jaar gelede en 7600 jaar na die skepping, besef een mens hoe werklik dit was. God het aan ons een waarskuwing gerig in Lukas 17 vers 26 tot 30. Net soos dit in die tyd van Noag gegaan het, soos sal dit ook gaan in die tyd van die seun van die mens. Hulle het maar soos gewoonlik geëet en gedrink en getrou, tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het. Toe kom die sonvloed, en dit het hulle allemaal uitgewis. In die tyd van Lot het dit ook net so gegaan. Hulle het maar soos gewoonlik geëet en gedrink, gekoop en verkoop, geplant en gebou. Maar op die dag toe Lot Sodom verlaat het, het vuur en swaal uit die hemel neergereen. En dit het allemaal uitgewis. Net so sal dit ook gaan op die dag wanneer die seun van die mens verskyn. God gaan die totale sondige wêreld binnekort vernietig. Die wat aan hom getrou bly, sal hy red en neem na die beloofde land. As jy nog nie gereed is vir sy wederkoms nie, maak dit jou erns. Godse boodskap aan verskeie mense in terme van drome en visioene is: die tyd is min, bekeer julle, my seun kom. Die Bybel is nou wel nie 'n geskiedenisboek nie, en die Bybel is nie 'n wetenskaphandboek nie, en die Bybel is ook nie 'n sterrekundehandboek nie, maar met al my navorsing kom ek meer en meer tot die gevolgtrekking: die Bybel is regtig waar. Al Godse beloftes in sy woord is waar. Al sy profesieë is waar. Daar is 'n hemel en daar is 'n hel en daar is 'n ewige lewe. So lees jou Bybel getrou en neem wat daarin staan ernstig op. Maak vol jou lampie met olie en weet, Jesus het jou lief en hy kom sy kinders binnekort haal. In deel 2 van hierdie video gaan ek kyk na Noag se opstal se ruïnes en die bewyse daar rondom. In die daaropvolgende videoreeks gaan ek kyk na die bewyse vir die wêreldwye vloed en die ongelooflike wetenskaplike getuienis daarvoor. Daar is baie meer ongelooflike bewyse as wat jy ooit sou kon droom.
Wees asseblief op die uitkyk daarvoor. Gaan kyk asseblief ook na my ander video's op YouTube en sluit asseblief aan op my YouTube kanaal as jy nog nie het nie. Druk ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word van my nuwe video's wanneer ek dit plaas. En as jy dit geniet het, of as dit vir jou iets beteken het, gee dit asseblief 'n hou van duimpie en stuur dit aan. Dankie.